Baie welkom by die getuienis. Vandag kuier ons 'n bietjie by Radio Tygerberg in Parow in die Kaap. En ons het 'n spesiale gas vandag, Sorita Cowley. Sorita, baie welkom by die getuienis. Baie dankie. Dankie dat julle hier is. Vandag gaan ons met Sorita gesels oor haar getuienis wat sy graag met julle wil deel oor haar seun wat in 2012 vervoer was en vermoor was en hoe die Here haar daardeur gelei het. Sorita, kom ons begin net eers so 'n bietjie van die begin af oor jou lewe, jou kinderlewe. Hoe was jou lewe gewees? Hoorie, ek het 'n vreeslike lekker kinderlewe gehad. Ek is een van 'n tweeling. Ons is 'n gesin van 5. Ons het 'n jonger broer. En in 'n Christenhuis groot geword. Ouers het op een stadium al 2 sonnaarskool gegee. Het regtig met die Here groot geword. En amazing kindermemories en goed wat ek nog vandag met my saamdra. En besef ek hoe ongelooflik belangrik is dit vir 'n kind se goeie ontwikkeling wanneer daar 'n stabiele ouerhuis is met waardes en goed. Oh, dit is fantasties. En maar jou lewe het so 'n bietjie moeilik begin raak toe jy nou in 'n huwelik intree. Wat 'n mens altyd hierdie hoop het van 'n dogter wat sê hier ek gaan hierdie fantastiese man, jy het 'n droom man, wat jy klaar as 'n kind voor jou sien en maar jou nou het ongelukkig nie so geloop soos wat jy gedroom het van nie. Ja, ek het my man ontmoet toe ek 18 was, en ons is getroud toe ek 24 is. Ons het geen seksuele verhouding gehad nie want ek was nog 'n maagd toe ons getroud was. En jy weet, ek sal nooit vergeet ons honeymoon nag, toe sit ons op die bed en ons stel al die geld en die cheques, en daai tyd was daar nog cheques geweest wat ons gekry het. Oeh, dis nou ons geld, wat ons nou as geskenke gekry. En dinge het maar net nie van die begin af goed verloop nie. Ek het agtergekom, toe trek ek nou vir die eerste keer sit van uit my ouerhuis uit. Daai tyd was ek nog die ou Transvaals, nou dis Gauteng, en daar gaan bly ons toe nou in Alberton. En toe het ek agtergekom maar hierdie man het 'n drinkprobleem. En ek het nie besef dat hy het 'n drinkprobleem. Ek het mos nie by hom gebly voor die tyd nie. Ja. Hy is so uit met die boys en die manne en wat ook al. Dat ook verskriklik baie hoërskoolseuns by ons huis rondgehang en met die oom kom kuier want die oom het ons nou gratis drank en al daai tipe dinge. Ek onthou 2 kere het die polisie my kom wakker klop om te sê mevrou, ons het jou man toegestuur vir dronkbestuur. Hy slaap vanaand in die sel. Nee, dis reg. Sure. Ja. En dis 'n skok vir jou, want dis nie hoe jy hom geken het nie. Ja. En die ware kleure het eers ongelukkig gebeur toe jy in 'n huwelik intree, toe jy nou met hom trou, toe begin jy nou agterkom wie en wat hy is. Ja. Ek moet vir jou sê, ek het al tydens ons honeymoon wat ons gehad het, en het ek agterkom iets is die fout nie, want hierdie man slaap nie by my nie. En ek kon nie verstaan wat's fout nie, maar in elk geval was baie nuchter en geskok toe eventually. En ek onthou, ons was 8 maande getroud, 9 maande getroud. Toe vind ek uit ek is swanger. En ek onthou, ek het vir die Here gesê, maar jy weet, ek het nou nog heeltyd 'n verhouding met die Here, maar nou is ek weg uit my kerk, uit my gemeenskap, uit my alles. Ek is nou in Transvaal en hier in die Kaap groot geword. Ja. So ek het geen ondersteuningssisteem nie. Ek het nie 'n gemeente of niks wat daar is nie. En ek ken nog niemand daar nie. Ek kon daai net vir die Here gesê, Here, is dit dan moontlik? Ek het nog net 3 keer met die man geslaap en ek swanger. En onmiddellik kom daai teks by my op wat die engel vir Maria gesê het. Ja. Jy gaan swanger word en 'n seun baar. Net daar stop dit. Toe weet ek, hierdie gaan 'n seun wees, gaan 'n seun wees. En jy het 'n pragtige seun alhoewel gebaar en wat jou steunpilaar was, want in jou huwelik het jy ongelukkig afgekom op hom en jy het gesien hy is saam met 'n ander man. En jy moes die besluit daar neem vir jou en jou kind se onthawe dat jy moet uit hierdie huwelik uittreë. Ek onthou ek het hulle was weer uit gewees teruggekom en in een bed gewees en ek onthou ek het wakker geraak en ek het eventually gaan kyk en gedink, julle twee is altyd baie dronk en nou stap ek, nou is ek swanger, nou gaan ek terug kamer toe. In die volgende oggend gekonfronteer en ag nee, eintlik regtig 'n antwoord gekry nie. Maar toe die tweede keer toe die man weer daar kom oorslaap, toe dink ek, weet jy regtig, kom nee, dit is nie vir my nie. Ek het toe opgepak en Kaap toe gekom en so aan. En besluit ek gaan terugkom na my ouers toe met hierdie klein babatjie en alles. En soek as 2-3 maande later toe hy besluit ek gaan nou vir my volg. Ek is dan obviously met sy kind hier so in die Kaap. En toe dan nou opgepak daar in sy besigheid, soort van toegemaak of wat ook al in die Kaap toe gekom.
En toe dan vir my kom smeek, ek gesê, hoor, maar gaan ons nie weer probeer nie en so aan. En ja, in my gedagte op daai stadium was, ons is nou weg van Sodom en Gomorra, ons is weg van Hilda, ons is weg van die persoon, ons is weg van al die kinders wat daar kom kuier het. Ons is nou, en hier is my ondersteuningssysteem is hier so, my ouders is hier, my vriende is hier, en sy ouders is ook hier, so kom, miskien gaan het weer werk. En ons het letterlik vir 2 weke saam in die huis ingetrek, en toe word hy een aand, en nou jare gelede, voordat Grand West nog is waar het was, was daar Goodwood skougronde. Okay. En hy en sy broeders die spesifieke aand na die Stokkaars toe van die Stokkaars. En daar die aand word hy toe gearresteer vir 'n minderjarige seentjie gemolesteer. Oh, wat het die leerstelling. Jy weet, asof het nie vir jou op klaar genoeg was om te verwerk wat hy al waar jy hom gevang het, nie. En maar nou maak dit vir jou sin hoe sy lewe afgespeel het met die kinders en die jong mense en die jong seuns. Nou verstaan jy toe nou in daai tyd nou eintlik wie hy wat hy was. Moet jy weet as jy in 'n beskermde Christenhuis groot word, dan praat jy nie oor die goed wat jy weet nie, en veral nie daai tyd nie. Jy is nie bewus daarvan nie. Niemand kon vertel vir jou hierdie goed nie en jy weet nie. Nou vind jy dit maar uit op jou harde manier. Ek het ongelooflik baie gehuil daai tyd, want ek het met myself gedink, hoor, hier sit hierdie jong ma. Ek is nog nie 2 jaar getroud nie, met hierdie man wat so onverantwoordelik is, wat al hierdie dinge doen, en met hierdie kleine baba. En ek het toen nog mamma gewet, ek gaan myself in die rede val, as jy nou omgeen, ek praat nou die dag, ek sê, weet jy wat, die Bybel sê op verskeie plek, ek weet in Psalms en in Openbaring, dat die Here vang ons trane op. Ek dink daar's 3 swembaddens al vol van my. Maar in elk geval, wat jy met trane saai, sal jy met 'n gejubel maai. Absoluut, amen. In elk geval, toe het ek net besluit, ek kan nie met die man getroud bly nie. Maar toe kom daar 'n periode van, nou moet ek vir my kind beklei, want ek sal nie na sy pa toe gaan nie. En ek is beskermend oor hom, want wat gaan met hom gebeur wanneer hy groter is? Uit vrees dat daar iets sou gebeur. So, toe hy was omtrent so tussen 6 en 7 maande, as ek nou so min of meer, toe is ek in sy pa geskei. Maar op 13, toe pleeg sy pa selfmoord. Ja, ek is toe nou 5 jaar, toe hy nou so 5.5 jaar oud is, toe ek vir die 2de keer getroud. En soos ek sê, toe Owen 13 is, toe het sy pa selfmoord gepleeg. Dit was vir my verskriklik erg, want op daai stadium het die Here al vir my goed begin wys. En ek het daai hele dag, het ek om swaan op gedink, en ek het om probeer bel, maar sy foon kan almekaar na voicemail toe, of dit gaan af. En dan bel ek weer, want ek moet om praat, want ek het hier die onrustigheid. En toe die aand, omtrent so 11.30, 12, toe kry ons 'n boodskap, een oproep om te sê dat uit homself geskiet. En ek sal nooit vergeet nie, in daai middernacht bel ek my ma, ek sê, maak in die morgenoggend hier so wees. My huidige man op daai stadium het gegaan vir 'n jagtrip, en ek sal nooit vergeet, hy het vir my gesê, jy moet nie dink, ek gaan my trip kanselleer, ek ry morgenoggend, ek gaan, wat wil jy, moet ek hier doen, die man is dood. So hy het verdwijn, en toe het ek my ma gevra, kan jy kom, dat ek vir Owen kan sê, sy pa is dood. En ek onthou, ruk daarna, toe het Owen, nou sit ons by die kombuistafel, my ma het sy een hand, en ek het die ander hand, en hy het vir my toe gesê, hy het gedink, ons gaan vir hom vertel, hy kanker. Want hy het nou gedink, ons gaan nou, en toe vertel ek vir my pa is dood. So toe het ons nou die begrafnis gedoen en al die dinge, het was baie, baie erg. En het is traumatisch, want hoe hanteer ek nou die kind van 13 en jou pa is nou dood? En so moes jy vir Owen alleen groot maak, want jou tweede huwelik het ook tot scheiding, egskeiding gelei. Ja. En so kortliks net, dit was, soos het in Engels kan sê, abusive, relationship. Weet jy, ek was baie erg oor die man, en dit was my natuurlijk belangrijk, dat hy nie drink nie, en dat hy nie met kinders speel, en of met goed met ander mans aan het nie, maar ek het nooit verder gekyk nie. Ons was 3 jaar getrouwd, toe kom sy ma by ons bly, en ek het nie op daai stadium besef nie, want dit het al slechter en slechter gegaan. Ek het eintlik 5 jaar nadat ons geskei is, het ek eers besef, hoekom het dit so erg gegaan. Want hy het in 'n vreselike huis groot geraak, waar sy pa die scepter geswaai het, moes sy ma en die kinders, en hy het net gedoen wat hy groot geword het. Hoe sê hulle daai mankie sien mankie doen?
En dit is amper so in jou kinderlewe. As jy sien, ek meen jou pa en jou veral jou pa is jou hero en jy gaan doen wat jou pa doen. Jy gaan soos hy wil wees en ongelukkig as daar verkeerde besluite geneem word en die pa is nie die, speel nie die regte rol nie. Die kind sien dit en hy word so groot en hy dink dit is die regte manier. Maar hoor, daar is ook een ding wat sê, angry boys become angry men. So, ongelukkig het hy vreselike wrok en haat en goed in hom gedra, want ek dink nie, hy is bewus van nie. En jy weet, ek het op een later besluit, al verstaan ek hoekom hy doen wat hy doen, al verstaan hy dit ook nie, ek het verstaan, wat nog steeds beteken is reg nie. So, na huwelik van 12 jaar, toe ek weer geskei, daar was ook ontrouheid in die huwelik, hy is vandag met die vrou getrouw, met wie hy die verhouding aangehad het, en, you know, I wish them all the best, raar, ek doen, maar op een stadium met die Here vir my gewys, net in 2006, ons is 2007 geskei, het die Here vir my gewys, die sak hier die gordijn letterlik, en die Here het vir my gesê, ek het vir jou beter planne, ek het vir jou meer in gedagte, ja. En dit was in daardie tyd, die laaste 2 jaar van ons huwelik, en nog 5 jaar aan, wat die Here my voorbereid het. En vir ons dood, maar ek het dit nie geweet. Ach ja, en Sarita, dit is nou juist die punt waarna toe ons nou kom, is die tragedie waar die Remus gegaan het, jy het nie goeie huwelike gehad nie, en hier gebeur iets in jou lewe, wat jou hele lewe in mekaar in laat sak, op 30 augustus 2012. Vertel vir ons een bykie daarvan. Weet jy, na my echtscheiding in 2007 het ek met die huis gekoop, het was myne, ek het vir ons, vir my en vir Olwene, een kleine plekje gekoop, maar ek het toe nou die vorige jaar, toen ek af my werk verloor, baie groot, een goeie maatskappy, en ek was langs van die werk geweet, want het is moeilik, en het was in haar recessie tyd, en het was net een baie moeilike jaar, toe 11, 12 en 13 was baie vir recessie, weer een land weer daarvan. Maar toe moes ek my huis verkoop, en ek kon nie die huis verkoop, en die prijs was al minder en so aan. Toe maar uiteindelijk toe stuur die Here ons een koper, en ons het die vorige dag getrek, en Owen moest dit huis te kom om sy kleren te omhaal. En ek sal nooit vergeet, hy het vir my die vorige dag gevra, mama, waar is my kaarse papieren? Okay, maar die kar het ons gekoop van erfgeld wat hy gekry het toe sy pa dood is, wat een trust was, en eerst toe hy 18 is, toe kon hy die kar kry. Okay, so toe het hy die kar gekry op 18, hy was toe nou, daar staan op 21, en hy vraag toe vir my, mama, waar is my kaarse papieren? Ek wil die kar verkoop, ek het op country geadverteer. En ek sê, my kind, jy snap, dit is so'n moeilike tyd, ons trek nou huis, ons vat ook al. Maar ons het ons goed in stoor gesit, en vanuit was by my sister, en vanuit was by vriend sy huis, en vanuit was by my ma's huis. En daardie dag het ek gaan skoonmaak, die 30ste Augustus, die plek gaan skoonmaak, die meubels is als uit, en die plek gaan skoonmaak, en hy moes nie terugkom na werk. En ek het met hom gepraat so 10:15, en ek sê van, waar is jy? En sê, mama, ek gaan nou huis toe kom, en dan gaan ek my kleren kom haal. Maar ek het nie geweet nie, hy het die mense wat hom genader het vir die voertuig, het hy die dinsdag ontmoet, en toe hulle vir hom gesê, met die donderdag terugkom, dan gaan hulle vir hom die geld vir die voertuig gee. En dit was toe die donderdag, toe gaan hy terug soon toe. En hulle het hom hier so by Century City's Shell Garage ontmoet, in die voertuig geklim, blijkbaar gerei, vir hom geskiet, en soos ek in die hofsaak gehoor het, teruggegaan soon toe, om in hulle te was en vir hom toegegooi met een baadje of een ding en teruggegaan in die centrum en toe het hulle sy lichaam gaan uitgooi by Kylie Chabalisee en hulle het die kar iewers gesit. Dit is so een wreedsame dood en het waardoor jou seun moes gegaan het en hoe as moeder toe jy die nuus kry, die 31ste, want jou seun het nie huis gekom, en jy sê jy het baie nauwe verhouding gehad, jy het saam gebid, en iets het vir jou binnen, die 30ste, die aand vir die 30ste, het jy gevoel, iets is nie reg nie. Weet jy, ek het, toe hy nie sy voor begin antwoord nie, en het gaan later aan op voicemail, en kry my die hand en het ek net die onrustigheid begin ervan, en het geweet, iets is fout, en ek het nou my vriend toe gegaan en vir my sê, want my kar is vol kleren en goed. Kan jy asjeblief vir my vat na die meisie wat ek gehad het in Bodasse geblek, kan jy asjeblief vir my so toe vat. Nou is die soon toe gegaan, nou is die na die police station toe om nou een missingsreport in te vul en foto's te neem van hom en so aan. Ek ontel my broer het vir my gesê, daar is daar die noem, maar hoor jy hulle gang opkry.
En ik heb net van mijn broer gezegd, ik weet dat ik van mijn kruin. Maar in mijn hart, ik moet geweten dat ik van mijn leven nog krijg. Ons het niet in die band gehad, omdat ons zo saam gebid het, soms voor school, voor werk, het ek net geweet, my kind is nie meer levendig nie. En my sister, my sister werk by Medikliniek, en sy het ook die vorige aand op alle hospitale sy site gesit, ons soek hierdie missie kind, as hy daar opdaag, laat iemand, en die paramedics wat sy lichaam gekry het, het onmiddellik vir contact en gesê, waar hy ons het om gekry, en sy het my ma gebel, want op daai stadium sit ek van die vorige aand by my ma in haar bed en ons is regop en toe het sy my sister gebel en toe kry ek 'n SMS van Bianca wat sy meisie was op daai stadium en sy sê Tanya het sy kaart gekry maar hulle wil ons niks sê nie want ons is 'n familie nie. Yeah. En toe was dit net vir my, toe weet jy, that was it. Yeah. Maar weet jy, ek het die hele tyd vir my 7 jaar voorberei vir dit, hier al die kursusse en seminare en workshops wat ek gedoen het, is het die Here my geleer van vergifnis. So daardie oggend toe ek die boodskap kry, toe sê ek, Here, ek kies om nou te vergewe. Ek kies om nou te vergewe. Want hoe langer jy vat om iets te vergewe, hoe moeiliker raak dit. En kijk, hier krijg jy nou die nes, jou enigste kind is vermoor, hy is dood, en jou goed is in stoor, jy het nie blijplek nie, jy weet nie wat nie, en het was vir my nie, Here, jy is nog steeds op die troon, jy is nog steeds daar, maak jy saam wat nie, en ek kies om nou te vergewe. Ek het eers een uur of twee later uitgevind precies wat het gebeur. Ja, ja, maar jy het die besluit geneem, ongeacht, nog voordat jy geweet het, het jy geweet, jy moet nou vryspreek. En so die hofsaak voorgekom, en jy moes hulle in die oog kyk. Hoe het dit vir jou, hoe het jy daarmee gekom? Weet jy, dit het mos nou Augustus 2012 gebeur. Ek wil net gaan vinnig iets bijvoeg, en die begrafenis was die 5de September 2012. En daar kom het ek wakker geraak met die liedjie van Amerika, want Angels are watching over me. Angels is protecting me. Maar hele dag het daar ding in my gerefrein oor. Angels is watching over me. En ek het net God sy tegenwoordigheid so tastbaar om ervaar. Want die Here sê, maak jy saak waar jy gaan nie. Ek kan op water loop. Ek is in 'n storm. En 2014 het die hofsaak is voorgekom. En ek onthou, die Here is, maak my soms so 3 wakker, en dan weet ek, dis nou God time, ek kan maar kyk, is net voor 3, net na 3. En ek onthou die oggend, het was in maart 2014, kan ek die datum dan nie, raak ek wakker, nou weet ek die Here gaan praat, en ek is net so van die, Here, maar, ek moet nou vinnig praat, want ek in die hand hier sit nie, ek moet nou weer gaan slaap, die hofsaak is vandag, en onmiddellik sê die Here vir my, Jesaja 45, en ek begin lees in vers 2, jy sê, ek sal voor jou uitstap en die pad vir jou gelijk maak. Ek gaan die koperdele breek en die ystergrendel stik en slaan, sodat jy kan weet dat ek jou God is. En net daar weet ek. As ek vandag by die hof kom, is die Here daar, ek gaan die pad gelijk maak. En toe daai eerste dag, genadiglik was het ook so gewees, ek het ons soort van, ons was op daai stadium in die hof, wat ek op die galerij is, en hulle staan hier onder. Toe sien ek nou die 4 verdagtes, of die 4 wat aangeplaas, en hulle kon my nie sien nie. So ek het hulle nou bykie begin herkend, die is daai, die is daai, die is daai. En ja, in die hofsaak het klaargemaak, en daai December, dit was van maart. Maar interessant, juni maand, toe sê die advokaat my, hoor, ons gaan nou vir 3 maand stop. Juni, juli, nee, juli, augustus en september stop ons nou. Ons gaan eerst oktober aan. Ek sê, maar hier kan ek die doen, is maar hier, dit is nou net so, nou, verstaan toe die rede en ek wat ook al. En ek rijd die dag uit die stad uit weg, terug hier naartoe, en die Heilige Geest sê vir my, somebody needs growing. En ek het net hierdie, weet jy hoe kom het ek, die Heilige Geest my Engels praat, ek weet rarig nie, maar somebody needs growing. En so sê ek vir my vriendin, hoor die Heere sê vir my, somebody needs growing, maar as 4 accused, hulle het allemaal familie, is ek, dis my familie, dit is Bianca, ek hier, die meisie, en daar is baie mense by betrokken. En weet jy, dit was, toe trek ek vir eerst op my alleen op by myself in, by my ma uitgetrek en ek gaan blij op my eie. En ek hoor van die kursus en ek gaan na die kursus toe, want ek hou van dit. En die eerste aand op die kursus, so sê die Here vir my duidelik, you are the one that needs growing. Sure. En vir die 3 maande wat die hofsaak gestop is, het die Here my voorbereid en vir my gesê, jy gaan vir hulle in die tronk besoek, hulle gaan tronkstaf kry, en jy gaan hulle vergewe. Jo, wat een opdracht.
wat een opdracht om die moordenaars, wat jou seun se leven van jou weggeruk het, om hulle in die oë te kyk en te sê, Here, ek sal hulle vergewe, omdat U vir my sê, ek moet hulle vergewe. En Sorita, in hierdie tydperk, wat jy toe nou, van 2012 tot 2019, was 7 jaar, wat die Here jou, met, wat jy een pad gestap het, oor geneesing, en vertel ons 'n bietjie daarvan. Ek wil net gaan gesê, 2015, toe gaan besoek die persoon wat fysisk geskiet het in die gevangenis, en toe by die hekke inry, toe sê die Here, ek sal voor jou uitgaan en die pad gelyk maak, daar die koperdeure sal ek breek, en daar die eister grendel stik en slaan. En ek voel net die Here sit in woordigheid, dat toe ek hom kon vuis, toe ek hom kon sit en hom sê, ek vergewe jou, was ek so kalm, ek was net so rustig. Weet jy, ek het actually van 2009, was om een matriek, het ek begin bid en sê, Here, ek wil een dag vir die koninkryk werk. Nee. Ek journal op baie, en dan ek en nou dan skryf ek, Heer, ek remind jou net, ek wil nog een dag vir die koninkryk werk. En so het dit toen nou gekom, dat ek nou een jaar gelede hier opgeland het. Dit is een tijd gebaar. En ek het nie eerst... As berader. En die Heere gebruik jou uit jou getuienis uit om ander mense te kan bereik, wat dier die selfde trauma, of enige trauma gaan. Nee. Want as iemand vir my kom sê, hoorie, my man is alkoholist, ek verstaan, was daar gewees. Hoorie, my man doen dit, ek verstaan, ek was daar gewees. Hoorie, maar iemand in ons gesin, of in ons familie, het saak moet gepleeg, ek was daar gewees. Jy kan so, Rita, jy kan dit so met jou vingers optaal, dit is verskrikkelijk. Ek was in een abusive huwelik gewees, en verstaan. Maar ek wil ook net sê, mense wat kom ons doen maar abusive, toe dat jou optree, hulle is mense wat seer het, hulle besef dit net. Because hurt people hurt other people, maar hulle besef dit net. So weet jy, gou dit nie teen hulle nie, hulle is ook net seer, wat hulle nie verborke seer, wat hulle nie weet om te hanteer nie. Ja, en die Here gebruik jou om dit vir hulle uit te wys. Ja, want ja, ek moest die harde manier leer. Ja. En ja, so... En jy straal vandag vir my met soveel liefde, en jy weet, dit is net vir my fantasties wat die Here in jou lewe gedoen het, en hoe jou gelei het, en saam met jou was, want hy het uit jou nooit alleen gelos nie. En hy was daar vir jou. En so skryf jy die oorwinnaar, oorwinning met littekens, hoe sê jy dit? Littekens. Oorwinnaar met littekens. Vertel vir ons 'n bietjie meer van jou boek wat jy geskryf het. Weet jy wat, die eerste huwelik en ons wat daar gebeur het, en toe die man, ons het daar in 2004 saak ontpleeg, toe sê die Here vir my, maar skryf 'n boek. En ek het toen nou tyd gehad en ek skryf die boek en so aan. En toe het ek die tweede herskind in 2007 en skryf toe bykie verder en stel net ek in Olman, hy is nou matriek 2009 en ek stop toe daar. En toe ek die eerste keer my getuienis deel in 2013, toe kom iemand aan my toe sê vir my, jy moet dat boek skryf, toe sê ek iets wat van al klaar. Die Heer het vir my die story gegeen en so, sê maar kyk wat het nou gebeur van toe tot nou, jy moet in sê, toe sê ek, okay, ek sal die laaste paar hoofdstukke skryf of die laaste stuk sit, van waar om dood is wat gebeur het, en dat ek die man in die tronk gaan vergeef het. So ek moet nou eerst wacht tot daai voorbij is, en toe maak ek die boek klaar waar ek om in die tronk was. En Sorita, as jy nou, as ek nou vir jou kan vraag, wat kan jy met die kijkers vandag deel? Wat is een woord hier in jou hart geplaas, dier jou getuienis, om met iemand te kan deel vandag, wat dalk stikkend is, wat nou jou getuienis luister? Weet jy, ek dink ek sal sê dat moet nooit opgeen nie. Moet nooit, in die Bybel sal jy nie een keer kry waar iemand opgegee is nie. En onthou nie, die Here is in elke storm, want hy kan op water loop nie. En onthou nie, God is groter as enige probleem wat jy ooit gaan kry. Maak die saak, al is dit wat nie. Jy kan kom met een lang lys verskonings en van probleme, maar God is altyd daar, want hy sal ons nooit maar nooit los nie. Absoluut. Sorita, vreselik dankie dat jy jou getuienis met ons gedeel het. Ons waardeer het vreselik baie. En as mense, as jylle haar boek wil hê, kan jylle ons kontak en ons sal vir jylle die besonderhede aanstuur. En dan ook, as jylle met Sorita in kontak wil kom, kan jylle ook ons laat weet en dan kan ons haar e-pos vir jylle gee. En dan, Sorita,
dit wat die Here op jou hart lê om mense te kan bereik, die berading en die gawes wat hy vir jou gegee het. Ons bid dat hy vir jou deure gaan oopmaak vorentoe wat geen mens kan oopmaak nie. Ons bid vir dubbele deure onder 2020 is dat dubbele deure vir jou oopgemaak word hierdie jaar. Hoor ek vat dit amen daarop. Vreeslik baie dankie dat jy deel was van hierdie getuienis en ons bid vir julle vandag dat wanneer jy in jou hart met hierdie bedroefdheid sit en met hierdie seer in jou hart, dat jy vandag net jouself oorgee aan die Here. Ek maak vandag die besluit om te vergewe. Ek spreek daai persoon vry en ek wil loskom van iets wat my vashou. En dan as jy dit doen, gee jouself net oor aan die Here en sê Here, hier is ek. Ek vergewe. Ek besluit vandag om te vergewe en laat die Here die werk verder in jou doen. Laat hy jou lei, stap 'n pad saam met die Here, want hy is daar vir jou, jy is nooit alleen nie. Die Here sal ons nooit verlaat nie. Roep na hom en hy sal daar wees vir julle. Baie dankie dat julle verder gekyk het na hierdie getuienis en dat julle deel was daarvan. As julle enige gebedsversoeke het, stuur vir ons 'n e-pos en dan ook as julle met ons in kontak wil kom vir verdere getuienisse wat julle met ons wil deel, stuur ook vir ons 'n e-pos en ons sal met julle in kontak kom. Maar eers wil ek net gaan afsluit met 'n gebed vir julle. Vader, ons kom na het en ons wil net sê dankie Here vir hierdie getuienis wat Sorita met ons gedeel het, dat dit so opbouend is. Here, deur die trauma waardeur sy gegaan het, ten spyte van hoe haar wêreld in mekaar gesak het, Here, het U haar opgetel en vir haar gesê, ek het 'n toekoms vir jou. Ek het hoop vir jou. Here, die boodskap wat sy gedeel het waar sy haar seun gesien het na 'n paar jaar waar hy vir haar gesê het, "Mamma, ek is by die huis." En die Here het 'n groter plan, Here, dat U dit vir haar gewys het waar haar seun is. Here, so bid ek dat U met die ouer of met die persoon wat vandag na hierdie getuienis luister, dat U met hulle 'n ontmoeting sal hê en vir hulle vreugde en blydskap en vrede in hulle hart sal sit, Vader, dat hulle vandag daai besluit sal maak. Here, ek gaan vandag nou op my knie en ek besluit om te vergewe. Here, en verlos hulle van 'n pyn en van 'n leemte in hulle harte, Vader, en vul hulle net met die liefde van Jesus. Here, ons bid dit in die naam van Jesus en ons sê dankie vir die goedheid en die guns en dat U 'n God van liefde is en ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. As jy op Kruiskyk is, kan julle gerus gaan kyk na ons ander getuienisse op ons webtuiste en as julle op YouTube is, onthou om daai like button te druk en dan ook subscribe knoppie as julle nie wil uitmis op ons volgende getuienis nie. Ons groet julle in die naam van Jesus. Tot 'n volgende keer. Shalom. Elke drie sketse verhaal waar ons was en waar jy nou wil gaan. Soveel beloftes binne my, maar daar's net een wat regtig ewig bly. Ons loop 'n pad van hartseer soms, en as ons terugkyk weet ons waar dit kos. Maar die lewe stop nie, dit gaan aan, want ons maak staat op sy naam. Met elke tree wens ek jou voorspoed, mag elke voetspoor duidelijk uitroep. Daar is 'n beter pad vir jou en my, 'n pad van lig wat na sy troon lei. Met elke tree wens ek jou voorspoed, mag elke voetspoor duidelijk uitroep. Daar is 'n beter pad vir jou en my, 'n pad van lig wat na sy troon lei. Met elke tree die lewe deel jou net een hand, en dis die Vader wat ons vuur laat brand. Verlore toch was ek en jy, maar terug na hom is waar sy liefde lei. Met elke tree wens ek jou voorspoed.